Goeiemôre vriende en familie en welkom by hierdie besonderse diens. Mag dit ook vertroostend wees en mag die boodskap regtig ook julle harte raak. Kom ons sit so en ons bid saam. Here, U is hier, al is ons nie noodwendig hier, emosioneel nie. Voor my sit 'n paar mense wat geliefdes al verloor het aan die dood. Vertroos hulle en mag hulle vandag besef en weet weer eens, Here, dat U die oorwinnaar is. Al voel dit vir ons soos 'n enorme verlies. Al verloor ons, Here, is U die oorwinnaar. Dankie, Here, dat U vanoggend hier langs ons sit. Dat U by George sit. Dat U saam met ons is. Ons loof en ons prys U daarvoor. Amen. Mag die genade en vrede van God die Vader, die liefde van Here Jesus Christus en die gemeenskap van die Heilige Gees by en met julle elkeen bly. Ek gaan geleentheid gee vir Dou om vir ons die bedankings te doen. Môre en welkom almal wat hier so is om ons laaste eer te betoon aan George. 'N seun, 'n broer, 'n swaar en 'n vriend. Ek wil net eerstens begin om vir Aftop te bedank wat vir ek en Theresa en my pa bygestaan het met al die reëlings te doen vir vandag. En dankie vir die blomme reiker wat hulle vir ons ook hier so neergesit het. En dan, dankie aan elkeen wat hier is, wat die tydjie afgeknip het om hier te kan wees. Die mense wat bietjie van ver af gery het, maar het ver maak nie saak nie. Die lewe is te kort, maak nie saak hoe ver jy is nie. Ons moet elkeen onthou wat hier so sit vandag. Ons waardeer opreg, dankie vir elkeen se boodskap deur hierdie tyd. Die kossies, die bel elke dag om ons by te staan in hierdie tyd. Dan gaan ek ook vir die dominee sê baie dankie vir die boodskap wat hy vir ons gaan voorgee nog. En ek hoop elkeen wat vandag hier sal sit, sal die boodskap wat hy vir ons gaan gee in jou hart hou en mooi daarna luister. En weet wat ek nou gesê, die lewe is kort. Kom ons maak elke dag, of wat jou laaste dag is, kom ons doen elke dag dit wat belangrik is vir jou as persoon en jou naaste om jou. Ek geniet vinnig ons klein bedankingsbriefies wat van pa Johan, van George, Johan, en van my en Theresa afkom vir julle voorlees wat ons geskryf het. My seun, pa gaan jou so mis, die aande, die oggende wat ons gesit het en gepraat het oor alles. Wat by jou werk gebeur het, alles wat jy wil doen en beplan. Ons het die gesprekke vele gekere gehad oor jou droomkar, jou weet, wat jy so graag wil koop. Ek sal al ons bijeenkomste by die Drex onthou, want dit is waar jy gelukkig was ook. Dankie vir my kind, vir al die bederfies wat jy altyd vir my gegee het. Pa gaan jou so mis, jy laat 'n groot leegte in my lewe, maar ek weet jy is nou by jou mama. Tot ziens, tot ons weer ontmoet, my seun. Boeta, ek is so kwaad omdat jy my nou so alleen los.
Ek sal ons diep gesprekke altyd onthou. Jy het met al jou diepste geheime gedeel. Jy het vir my raad gevra. Ons liefde vir mekaar sal altyd bly staan. Jou sagte hart vir mense. Jy kon nie sien dat mense swaar kry nie. Vir almal gehelp en nooit jou hand toegehou nie. Om 'n verskil te maak in elkeen se lewe. Tot ziens my broer, tot ons weer ontmoet. Jou laaste grappie, jou sissie, ewig mis. George Swary, ek en jou hondjie gaan jou mis. Hy was so lief vir jou gewees. Jy het hom so bederf met al die lucky packets. Julle het lang tye saam gesit in TV gekyk. Jy gaan 'n groot leemte in ons hart los en in die huis, soos jy altyd gesê het. Altyd tyd vir jou grappie, maar die keer is jou grappie die ewige lewe. George, you have gave no one a last farewell, nor ever said goodbye. You were gone before we know it, and God only knows why. A million times we will miss you, a million times we will cry. If love alone could have saved you, you never would have died. In life we love you dearly, in death we love you still. In our hearts you are all the place no one else can fill. It broke our hearts to lose you, but you didn't go alone, for part of us went with you. The day God took you home, we will meet again someday, and now in a better place. I thank God he made you our brother while you were here on earth. George Boot, ons wens jou net die rustigheid in die plek van vertroosting en vir ewig en altyd. Liefde, ou Boot, Sissy, Simi, Irene, Lisa, Maggie en Amber. Ek lees graag die afskeidsbrief. Ons liefdevolle Hemelse Vader het dit so beskik om skielik en onverwags dit in ons midde weg te neem. Ons geliefde George Johan Kreer in die ouderdom van 42 jaar, 7 maande en 2 dae. Job 1 vers 21 sê, die Here het gegee en die Here het geneem. Prys die naam van die Here. Kom ons sit so en dan kyk ons na skyfie vertoning.
Here, mag u woord verder gaan as my woord. Mag ek 'n stukkie van die grootheid vasvang en van u vertroosting en u werke. En mag dit gaan oor my, Here, maar oor die boodskap wat u vir ons wil bring. Amen. Ek het weet om Johan skree onder andere vir hierdie simpel span hier bo met die blou kleure, die rugbyspan. Ek weet nie wat noem hulle, ek dink die blou bulle noem hulle. Is deesdae baie sport op TV en dit was die Olimpiese Spele en dan was daar nou hierdie Britse Ierse leeu's toets, rugby toets. Ek gaan vir die wat dit nou nie volg of so nie, ek sal net 'n bietjie verduidelik. Dit was baie spanningsvol, 3 wedstryde en wat 'n groot impak op die wedstryd gehad het, was die skeidsregter. Want hulle het groot 'n boei gemaak oor die skeidsregter. Dan was die beslissing hierdie kant toe, dan moes dit hierdie kant toe en hierdie kant toe en hierdie kant toe. En op die einde toe wen ons, maar op die einde is ons nog steeds vrae oor hierdie oor die skeidsregter. Daar's verwarring. Daar's verwarring. En ek dink in alle sport kry mense tipe verwarring. Mense kry 'n tipe verwarring. En as jy nou na die verwarring kyk, dan kyk jy waaroor gaan dit op die ou einde. Dit gaan op die ou einde oor wen en verloor. En die wat verloor is kwaad, want hulle voel hulle moes gewen het. Die Britse Ierse leeu's het verloor en hulle het met 3 punte verloor in die laaste minuut. En hulle is ontsteld, want hulle voel hulle moes gewen het. Ons as Suid-Afrikaners trots, ons voel ons moes gewen het. En so is daar verwarring en mense kan 'n klomp goed blameer ensovoorts, maar ten diepste gaan dit vir almal oor wie het gewen en wie het verloor. En dit maak nie saak wat se span jy skree nie, dit is belangrik dat jou span wen. Maar meer as dit, is ons as mense geprogrammeer om te soek na dit wat ons kan laat wen. En ons het 'n sekere maatstaf om te besluit, hierdie wat ek nou doen, gaan my laat wen. En ek wil asseblief om hemelsnaam nie verloor nie. En kom ons vat dit reg deur ons lewe, ek bedoel dit gaan oor geld, dit gaan oor alles. Alles in die lewe soek ons op 'n manier wil ons net die oorwinning behaal. Net die stryd wil ons wen, ons wil net nie verloor nie. Met 'n begrafnis is dit seker die plek waar mens voel jy die meeste verloor het. Het jy 'n persoon verloor? As mens iemand begrawe, dan voel dit asof die wedstryd nou totaal en al verby is. En dit voel vir elkeen wat hier sit soos 'n enorme verlies. Soos 'n verloor. En mens kan nie sit en sê, dis dalk die skeidsregter se skuld, dis dalk die COVID se skuld, die suster, die dit, die dokter, die... Daar's 'n klomp skeidsregters in die lewe wat jy kan blameer en sê, dis hulle of dis dit. Maar uiteindelik sit ons allemaal hier, omdat ons voel ons het verloor. En elke begrafnis voel so. Vir my as predikant, wat mense het wat hier kom, ek het nog nooit in my lewe so baie begrafnisse gedoen nie. En dit voel asof ons verloor. Ons verloor in die lewe. Daar het hierdie ewel ingekom wat ons noem COVID. COVID. Ons is nie die enigstes wat verwar is nie. Ons is nie die enigstes wat wen en verloor deur mekaar kry nie. Dis deel van ons natuur. In die Bybel lees ons oor en oor en oor van verhale van mense wat wen en verloor verwar. Maar die beste van hulle is die disippels wat op die ou einde saam Jesus is. Hulle verwagting is, ons sit hier met 'n man wat mense kan genees langs die pad. Ons sit hier met 'n man wat blindes laat sien, wat verlamdes laat loop, wat dowes laat hoor, wat melaatses genees. Ons sit hier met 'n man wat seker die beste speler is om ooit saam mee 'n wedstryd te speel. Want kyk wat kan hy regkry.
En vir die disippels, en as mens baie bietjie in die geskiedenis ingaan, het dit so gegaan vir hulle oorwen, dat daar op die ouene daar te groep weggebreek, die Essene, wat gesê het, maar ons moet wen, ons moet die Romeine uitwis, want dan sal ons bo wees. Die oomblik as ons kan regeer, sal ons bo wees. Die oomblik as ons kan besit, as ons kan hê. En ek dink baie van die disippels het 'n enorme verwarring gehad oor wat is Jesus se motief? Want hy oorwin. En hy bewys dit oor en oor. Hy oorwin hierdie verlamde man en dan oorwin hy hierdie dowe man en hy oorwin hierdie siek man. Hy oorwin die vrou met bloedvloeiing. Hy vat mense se sondes weg. Wat hulle nie kon glo nie, want dit word net by die tempel gedoen. En dit word net gedoen wanneer mense offer bring. Hier sê Jesus, nee, ek vat daai verlies en ek maak dit oorwinning. En kan ons vir 'n oomblik stilstaan en dink hoe hulle gevoel het, hoe Maria gevoel het. Nadat 'n engel haar besoek het en gesê het, jy gaan 'n kind in die wêreld bring en sy naam sal Jesus Christus wees, die Messias. Maar jy gaan sien hoe hy sterf. En vir 'n oomblik kan ons vir 'n oomblik net dink dat 'n ma wat vanaf 'n engel 'n kind ontvang het wat gesê het hy sal heers oor die wêreld. Dat sy vir 'n oomblik gedink het hierdie een sal kaal aan 'n kruis hang. Die einste vrou, die einste ma wat hierdie oorwinning aan die een kant die heeltyd voorberei het en toe hierdie totale verloor beleef het. Die einste ma wat op haar laagste is, nê? Nee? Toe alles klaar is, toe alles verby is. Toe sê sy, laat ek net sy lijk gaan balsem. Laat ek net hom gaan toedra. Want is verby. Die stryd is verby. En toe sy kom na die finaal, die groot finaal, toe sy sê, maar eintlik is alles klaar verby. Toe sy instap, toe die graf leeg. Toe die doeke opgerol. Toe sy man, en sy is nog steeds, is sy verboureerd, en sy is nog steeds, sê sy, maar hoe, het iemand het hom gesteel, want ek het hierdie wedstrijd verloor. Dit was my seun, ek het gesien hoe hang hy. As jy die tuinier, het jy hom weggevat. En dan is dit haar einste kind, wat vir ons sê nie. Ons het nie verloor nie. Ons het gewen. Ons het nie verloor nie. Ons het eintlik gewen. En soos die Britse en Ierse leeuws toetse is, is die lewe ook seker maar in 'n groot manier, 'n reeks toetse en toetse en toetse. En in elke toets voel ons dalk, Yes, ek moes gewen het, of yes, ek moes. En begrafnis is ek een van die plekke waar mens voel, yes, maar hier verloor ek. Hier is ek op 'n verlies. Vriende, vandag is julle hier op 'n oorwinning. Want die een wat ons dien, en die een waarin ons glo, het oorwin. En hy het nie net oorwin alleen nie. Hy het in die boek, Openbaring sê, in die boek van die lewe, het hy ons name gaan inskryf. En een van die name was George. En vandag sit ons hier as verloorders in ons oë. Maar dis nie 'n verlies nie. Dis 'n oorwinning. Want hy, wat die dood oorwin het, het vandag ook weer oorwin. Hy het vir George kom haal. En baie van julle wat ook al geliefdes verloor het in hierdie laaste ruk, weet hoe dit voel. Dit voel konstant asof jy verloor. Maar ek wil vandag vir julle sê, julle is oorwinnaars. En daar's een gedeelte wat ek wil lees in die Bybel. Dis toe Jesus preek, toe hy hierdie groot preek wat hy moes gee. En hy begin sy preek, is Matteus 5, eendag toe Jesus en ek lees uit die boodskap, so die vertaling is bietjie anders. Eendag toe Jesus sien hoe baie mense na hom toe kom, het hy teen die berg opgeklim, sodat hulle kon leer van hom. Dis so typies soos Moses, nee, in hulle agtergrond, hier kom die groot leermeester, hy gaan nou iets fenomenaals sê. Sy volgelinge het saam met hom teen die berg opgeklim.
Nadat hy gaan sit het, nou dis ook belangrik, hy het gaan sit, hy het nie gestaan nie. Hy het nie homself belangrik geag nie. Toe sê hy vir hulle, nou is hulle in verwagting, Here geef ons die groot antwoord, wanneer wen mens? Hy begin, hy sê, gelukkig, oorwinnaars, gelukkig is allemaal wat van God sy goedheid en sorg afhankelijk is. Want hulle sal definitief 'n plek kry in sy nuwe wêreld. En dan sy tweede fenomenale ding wat hy sê, hulle verwag hierdie enorme ding, Here, wanneer wen ons? Hy sê, gelukkig is allemaal wat hartseer is, oor al die pyn en swaar kry in hierdie wêreld. God self sal hulle trane afdroog. Daar is die resep. Ons is nie verloorders as ons treur nie, ons is oorwinnaars. Ons is nie verloorders as ons huil nie, en as ons bid, en as ons met God worstel nie, ons is oorwinnaars, omdat hy oorwin het. En dit klink ook soos 'n goedkoop antwoord of 'n vinnige antwoord, ek dink nie dis 'n goedkoop antwoord of 'n vinnige antwoord nie, maar ek dink dis 'n pad wat jy stap som, Here, waar ons altyd maar worstel oor wen en verloor. En vanoggend wil ek vir jou sê, in wat wen jy in die lewe, en in wat verloor jy in die lewe? Want op die einde gaan dit nie oor materiële goed wat ons wen nie, of oorwin nie. Dit gaan oor verhoudings wat ons oorwin. Dit gaan oor wanneer ons mekaar se trane afdroog, dat ons oorwin. En dit gaan daaroor dat verlies God se grootste oorwinning was. Amen. Here, dankie, dat u soms die verwarring net kom uitklaar, wanneer ons dink aan wen en verloor, wanneer ons dink aan oorwinning en verlies, en begrafnisse en afskeid, voel soos verlies, enorme verlies, maar die Bybel vertel van Maria wat enorme verlies beleef, wat aan die een kant een boodskap van 'n engel ontvang en hoor dat hy die heerser van die wêreld sal wees, en aan die ander kant sien sy hoe hy sterf. Net om, toe alle moed verlore is, toe daar geen meer hoop is, toe sy sy liggaam wil gaan balsem, net om te ontdek dat die graf leeg is, en dat hy eintlik oorwin het. En die grootste prediking, Here, is dan, dat hy vir ons sê, maar geseend is jy, gelukkig is jy ook, wanneer jy voel asof jy verloor, wanneer jy treur en huil en verlies beleef, omdat ek oorwin het. Mag jy elke persoon vertroos, en mag jy elke persoon laat weet, dat hulle ook oorwinnaars is, omdat die geliefdes oorwinnaars is, nie omdat hulle oorwinnaars en op sigself is nie, Here, maar omdat jy die groot oorwinnaar is, wat aan die regterhand van God sit. Loop voor elkeen uit. Maak die paaie gelyk. Wees bo elkeen die bose af te weer. Langs hulle, om hulle te vergesel. Achter hulle, en onder hulle, om hulle te dra in hierdie tyd. Maar bovenal, wees binne hulle gebroos, hulle broos, gekneesde harte. Vou dit toe in watte, balsem dit en salf dit, en vang elke traan op, en troos hulle, net soos wat u kan. In Jesus' naam, amen. Ons gaan net so bly sit, en dan gaan ek en Edward 'n lied sing.
2. Dankie. Die seën uitspreek en dan word elkeen genooi. Ek gaan die blomme aan hierdie kant sit. Dan kan julle elkeen 'n blom vat en hier by George se portret kom neersit as 'n laaste eerbetoon. So ons gaan dit doen net na die seën uitgespreek is. Ek sal dit vashou vir ons. Mag die genade en vrede van God die Vader, die oorwinnaar, die oorwinning wat plaasgevind het in Jesus Christus, sy liefde en sy deernis, en die samebindende faktor van die Heilige Gees, die een wat in hulle is, maar ook in elkeen van ons is, mag die drie enige God by ons wees, van nou af tot in alle ewigheid. Amen. Beloof aan die einde op die
wolke kom my weer, hy is koning, hy regeer. Loof om, prys om, halleluja. Loof om, prys om, halleluja. Loof om, prys om, halleluja. Wat vir altyd sal bly staan, hy beskerm elke mens wat in geloof na hom toe gaan. Hy is ons skuiling, hy is ons wapen, hy het die vyand reeds verslaan, hy is die rots wat ewig staan. Loof om, prys om, halleluja. Om halleluja, loof om, prys om, halleluja, hy is die rots wat ewig staan. Kom deel nou in ons loflied, hef jou hande op na bo, blaas basyne, slaan op tromme en kom dans voor Godse oor. Kom leef in die oorwinning van sy woord waarin ons glo, want sy woord sal ewig staan. Loof om, prys om, halleluja. Loof om, prys om, halleluja. Hier kry ek nooit meer seer nie.